Die titel van hierdie lesing is Deborah, een type van ons tyd. En ek weet nie of die profetes so gelyk het aan haar jong dae nie, maar hierdie boodskap is nie net vir daardie tyd nie, maar dit is ook vir nou. Want die Bybel sê vir ons dat hierdie dinge wat neergeskryf is, is vir ons wat aan die einde van die dae leef. So ek glo hier is een belangrike boodskap weggebere in hierdie belangrike eindtyd story van Deborah. Deuteronomium 16 vers 18. Regters en opsigters moet jy vir jou aanstel in al jou poorte wat die Heere jou God jou sal gee volgens jou stamme en hulle moet die volk oordeel volgens een regverdige regspraak. Ek wens so die nasies en die stelsels van ons tyd sou hierdie dinge te harte neem. Dan sou daar minder probleme in die wêreld wees. Die poort was natuurlik 'n plek waar die regter gesit het en waar die volk gekom het om regverdige regspraak te ontvang. En dis waarvoor die regters daar was. Nou is interessant dat hierdie regters het natuurlijk basis die volk gelei in een tyd toe daar nie een koning was nie. Want Israel het nog nie een koning gehad nie. Maar hulle het so gehunker na die ander nasiese stelsels dat hulle gepleit het en aangehou pleit het vir een koning totdat God uiteindelik vir hulle een koning gegee het. So toe die mense een koning geëis het, het God vir Samuel gesê, toe sê die Heere vir Samuel, luister na die volk, en alles wat hulle aan jou sê, want nie jou het hulle verwerp nie, maar my het hulle verwerp, om nie koning oor hulle te wees nie. Wat een nachtmerrie, hoe wonderlik sou dit nie gewees het, as die volk die hele tyd onder die leierskap van God so verkeer het. Maar nou ja, die mens is maar in sy gevallenheid altyd geneig om weg te dryf van God af. Matteus 20 vers 25, Jesus praat met sy nuwe kerkie, wat hom sou verteenwoordig in die wêreld, en hy sê, maar Jesus het hulle naam geroep en gesê, julle weet dat die owerstes van die nasies oor hulle heers, en die groot manne oor hulle gesag uitoefen, maar so moet dit onder julle nie wees nie. Maar elkeen wat onder julle groot wil word, moet julle dienaar wees. En elkeen wat onder julle die eerste wil word, moet julle diensknegt wees. Dis so die teenoorgestelde van wat die wêreld doen. Want as God sy volk roep, elkeen word individueel geroep en elkeen het 'n spesifieke taak en die een wat daai taak lei is God self. Natuurlik is daar 'n struktuur in die kerk, daar's ouderlinge en daar's diakens en hulle het 'n struktuur, 'n gesagstruktuur, maar nie om baas te speel oor die kudde van God nie, maar eerder om te dien. Die organisasie van die gemeente te Jerusalem moes as voorbeeld dien vir die organisasie van gemeentes in elke ander plek waar die boodskappers van die waarheid bekeerlinge tot die evangelie sou maak. Diegene aan wie die algemene toesig van die gemeente opgedra is, moes nie oor die erfdeel van die Here heers nie,
maar hulle moes soos verstandige herders oor die kudde van God toesig hou as voorbeelde vir die kudde. Haal hulle 1 Petrus 5 vers 2 en 3 aan. En die diakens moes manne van goeie getuienis vol van die Heilige Gees en wysheid wees. Hierdie manne moes verenig aan die kant van die reg stelling neem en dit met vastberadenheid en beslistheid handhaaf. So sou hulle 'n saambindende invloed op die kudde hê. So as mense net na hierdie riglyne geluister het, dan was die kerk nie so verdeeld vandag nie. Later in die geskiedenis van die vroeë kerk, toe 'n groot aantal gelowiges in verskeie dele van die wêreld in gemeentes verenig was, is die organisasie van die kerk verder vervolmaak. Sodat die orde en eensgesinde samenwerking gehandhaaf kon word. Elke lid is vermaan om sy deel goed te doen. Elkeen moes die talente wat aan hom toevertrou was, verstandig gebruik. Sommige is deur die Heilige Gees met besondere gawes bedeel, in die eerste plek apostels, ten tweede profete, ten derde leraars, daarna kragte, daarna genadegawes van gesondmaking, helpers, regeringe, allerhande tale, 1 Korintiërs 12 vers 28 aan, maar al hierdie klasse werkers moes eensgesind saamwerk. So wat is die saambindende faktor? Dis die woord van God, dis die waarheid, dis die saambindende faktor. Nou ek wil gesels oor die verhaal van Deborah. Want ek glo dat hierdie verhaal vooral van toepassing is vir die tyd waarin ons leef. Want nie net is dit 'n verhaal vir daardie tyd nie, maar daar is 'n eskatologiese komponent gekoppel aan hierdie verhaal. Met ander woorde, kykende na die eindtyd gebeure. Rigters 4 vers 1. Maar na die dood van Ehud, een van die vorige rigters, het die kinders van Israel weer gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here. Die engel sê dit 'n bietjie sterker, they did evil, hulle was boos. Daarom het die Here hulle verkoop in die hand van Jabin, die koning van Kanaan, wat in Hazor geregeer het, en sy leeroowerste was Sisera, 'n inwoner van Haroset van die heidene. En die kinders van Israel het die Here aangeroep, want hy het 900 eisterwaans gehad en die kinders van Israel 20 jaar lank swaar verdruk. En Deborah, profetes, die vrou van Lapidot, het in die tyd Israel gerig. Nou, weggesteek in hierdie verhaal is daar soveel diepte dat 'n mens nie kan glo dat so 'n diepte teenwoordig kan wees in iets wat deur 'n mens geskryf is. So dit moes God geïnspireerd gewees het. Nou was daar so 'n plek soos Hazor en die antwoord is ja. As ons gaan kyk in die argeologie, dan hier was daar 'n plekkie waar daar 'n paleis van die Kanaaniete konings gevind is en dit was Hazor en dit is vandag die ruïnes daarvan. Nou, die betekenis van name geef mens altyd so 'n bietjie meer inligting oor 'n saak. Kom ons kyk na die name en die betekenis wat daaraan geheg word. Die Kanaanitiese koning was Jabin. Nou, wat beteken dit? Dit beteken een wat intelligent of skerpsinnig is. So is 'n goeie naam. Maar natuurlik, Jabin was 'n vyand van God, hy was die koning van die Kanaaniete, hy het die volk van God onderdruk. So hierdie wysheid waarvan hier gepraat word, hierdie intelligentie, hierdie skerpsinnigheid, is klaarblyklik 'n skerpsinnigheid wat nie aan die kant van die goed gebruik word nie, maar aan die kant van kwaad. So hy is 'n wêreldwyse man, maar nie 'n godsman nie. Sy generaal, Sisera, dit beteken perd, vinnig, rats. Nou die perd was die oorlogsmasjien van daardie tyd. So sy wapens is
militaire mag. So hy was 'n militaire man. Hy was 'n kaptein. Maar in vandag se taal sou hy natuurlik 'n generaal wees. So die vyande van God en sy volk is dus wêreldwys. En het die militaire mag om hulle te rugsteun. Die strydwaans van Eyster tot die koning se beskikking was toegerus met skerp, sekel, sensagtige, swaardagtige voorwerpe aan die wiele vasgemaak. So dit is 'n tipe swaard aan hulle asse geheg, sodat enige teestande in hulle pad uitmekaar uitgesny sou word, soos koring voor 'n dorsmasjien. So die Israeliete was vreesbevange vir hierdie militêre mag van hierdie koning onder die gesag van sy generaal. En wanneer hy eiste waans gekom het, het hulle alles voor hulle net afgemaai. Nou, eiste is natuurlijk ook een ander interessante komponent hier, want in die boek Daniel het ons ook koninkryke wat beskryf word, en die laaste koninkryk word beskryf as 'n koninkryk van eiste, en dit het verwys na Rome. Nou, Deborah, wat beteken dit? Dit beteken 'n by. 'N by is natuurlijk 'n bestuiver. En Lapidot beteken lamp en verligte. En die kaptein van die Israeliete, of die generaal as het ware, was Barak. En dit beteken donderweer en weerligstraal. So, hoe sal ons dit nou vertolk? Kom ons kyk 'n bietjie daarna. Die profetes is die verspreider van waarheid en sy is typologies getroud met die bron van lig en verligting. So Deborah, soos 'n by, versprei inligting en sy is getroud met die bron van lig. Die generaal Barak het die wapens van God tot sy beskikking, namelijk donderweer en weerligstrale. Want as ons kyk na die oorloë wat God namens die volk altyd gevoer het, was daar altyd donderweer. Of kom ons kyk na Sinai, waar homself bekend gestel het in donderweer en bliksemstrale.